Die wiskunde en wetenskap fundie van Hoërskool Waterkloof het nou sy merk gemaak op die internasionale informatika verhoog. Ulrik de Meulenaar het oor 'n tydperk van 2 dae daagliks 5 uur lank geswoeg en gesweet en uiteindelik 'n bronsmedalje ingepalm. Hy moes baie meer as basiese rekenaar en wiskunde vaardighede bemeester om die vraag oor rekenaarprogrammering te kon beantwoord. Mens moet nogal baie tyd spandeer om te dink aan 'n aan die oplossing en aan die algoritme wat jy gaan gebruik. Hulle verskaf ook selfs papier wat jy kan gebruik vir beplanning, want meeste van die tyd spandeer jy aan beplanning en nie eintlik om die kode te skryf vir die program nie. De Meulenaar het 'n liefde vir rekenaars ontwikkel en met behulp van die internet self geleer hoe om te programmeer en algoritmes te skryf. Ja, ek stel baie belang in programmering en ek sal graag dit as 'n loopbaan wil doen in die toekoms. De Meulenaar wil volgende jaar, wanneer hy in matriek is, probeer om 'n silwer of goue medalje vir Suid-Afrika by die Olimpiade in te palm. Graad Pretoria, E-nuus, Pretoria.